Ai, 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 ai. Keira? Daar moet iets te ete wees, kom. Ja. Mario? Kyk net daar, Gatto. Dis net wat ons gesoek het. Wat bedoel jy, Mario? Kan 'n mens dadelik 'n stuk vleis van haar afhap? Nee, mens melkkoeie onnoosel. Ek weet waar melk vandaan kom. Gatto, jy moet dan nou gou melk terwyl sy slaap. Ek weet nie hoekom jy sê ek moet melk nie, Mario. Want melkkoeie hou nie van 'n jakkals se poot op hulle sagte spene nie, my vriend. Nee, Is dit waar, Mario? maar sal ek nou vir jou jok? Ek weet daarmee so mooi nie. Ek het nog nooit van tevore gemelk nie. Nee, Gatto, nee, dis nie. Jy moet die emmer en daar melk kom aan, mes spuit jou mond vol. Nee man, hou op. Kom aan jou praat. Spuit dit in die emmer. Jy gaan nie melk opdruk wat van my. Nee, Gatto, ek is net so honger soos jy. Oh, pas ek gaan storm. Ek gaan storm. Oh, ah, Wat gaan daar aan? Laat ons weggaan. Wat soek julle hier? Sien julle, sien julle. Skop julle nou voel. Maak dat julle wegkom. Oh, laat ek sien wat hulle daar binne aangevang het. Nee, lyk daarom nie of daar iets verkeerd is nie. Oh. Ja, Helena, is maar goed jy dadelik so hulle waai opgeskop. So gemene ou koei. Waarom Foei. moet sy so snoep wees met haar melk? Ai, my hele lyf is seer. stink nog. Gatto. Huh? Hoekom is ons weer altyd so ongelukkig? Alles loop altyd Hou skief op. as die mense slaan ons nes ons net Hou verstaan. op. Sien jy wat ek sien? Dit mens Pinocchio met Ginaatjie. Miskien kan ons die tweeetjies inspann om vir ons emmer melk te loop haal, Gatto. Hou koeie van houtpappa wat hulle kom melk, hè? Ek gaan nog 'n keer. Nee, ons moet aangaan. Ek kom, ek wil nog eenmaal rol. Ah, nou kom ons maar gaan. La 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 la. La. Oppas nou nou val jy daar af. La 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 la. Ag nee, wat Gatto, wees nou sterk, staan op. Anna. Ag, my arme vriend, ek voel so jammer vir jou, maar jy durf nie halfpad bly lê nie. Ons moet loop. Ek weet. Wat dis- bekeer hom dan? Ag, my liewe vriend, jy kom net betyds wat ek se raad op sy maag kramp, so hy moes per ongeluk wolwegif gesluk het. Wyne, dis so seer. Ag, moet my nie verlaat nie, my dierbare ou maat. Oppas Pinocchio, die skelms wil jou alweer 'n streep trek. Kom maar sonder my reg. Speel maar lekker dokter, hoor. Huh? Ai nee, daar gaan hulle dan nou. Kom hier. Anna. Hy moet net 'n bietjie melk kry om te drink. Ja, 'n bietjie melk. Kom nou sê vir hom. Ja, dis waar. Al wat help teen gif is koeimelk. Ja, my ouma het myself daarvan vertel. Melk, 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 melk. Ek wens ek kan vir hom 'n stukkie melk gee, maar waarmee moet ek nou vir hom melk gaan koop, hè? Ah, Gatto, ek weet, ek gaan verruil nou maar my bossie stert vir 'n emmertjie melk. Nee. Ag nee, moenie Mario, jy lyk al klaar so treurig. Dink net hoe jy sal lyk met 'n stomp ster. Maar ek moet jou help, Gatto. Dink jy regtig het maak vir my saak as die mense vir my lag oor my arme stompstert waarmee ek my beste vriend se lewe vir hom gered het, hè, Gatto? Nee, jy weet nie hoe dankbaar ek voel dat jy my beste vriend is nie, maar. Of wie dink jy wil daai vuil ou stert van jou hê? Wat? Dink jy jy kan daai stowwerige ou kwas vir 'n emmer melk verruil? Nee, miskien nie, want hy is vol stof. Hy is nie meer so fraai soos vroeër nie. Ag nee, en nou as niemand hom wil koop nie, dan kan ek sterwe. Nee, dit kan jy my nie aandoen nie. Eina, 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 wa. Is dit jou maag wat weer kramp? Ooh, Eina, Eina. Sal 'n bietjie melk help? Ag, my nog nie, maar ons moet se vergeef vir my ou vriend help, ja? Ja, ek wil graag help, maar jy weet ek het ook niks geld nie. Maar begryp jy dan nie, hy moet nie melk hê of anders gaan hy binnekort sterf. Ja, en wie hou nou daarvan om te sterf? Nou, Hier naby is 'n plaas en op 'n plaas moet 'n koei wees. Loop vra vir asseblief vir 'n bietjie melkies. Ja, maar sien nou net, sy wil nie gee nie. Sy sal as jy mooi vra. Ag, kyk net. O, dis so seer. O, Eina, my maag. O, au. Ooh, Ag, my beste vriend, sterwe ek mens, ek was nie so magteloos nie. Ag, waarom is die lewe so wreed? Ek gaan dood. O, Eina, ek kan die krampe nie meer verdra nie. O, Eina. Ai, hoe wens ek ek kon 'n bietjie melk vir hom koop. Sterf, ek sterf, ek sterf, ek sterf, ek sterf. Ja, my vriend. Dink jy as ek met daai koei gaan praat, sal sy vir my melk gee? Ja, want weet jy dan nie hoeveel koeie van houtpoppe hou nie, hè? Maar in geval sy weier loop, vra die boer self Pinocchio. Ek kan maar net my bes gaan probeer, hè. Jy word alweer gekil. Is jy doof? Het jy nie gehoor watter vreeslike pyn die arme kat het nie? Wag, wag, ek kom saam. Ja, ek praat hom te maklik om. En ek speel ook so goed toneel. En hoe nie tog, Gina kan hom miskien ompraat om nie die melk vir ons te bring nie. Sis katte. Huh? Maak oop asseblief, is daar niemand daar nie? Kom ons gaan kyk in die stal. Ah, hier is geen koei nie. Die boer hou seker nie een aan nie. Hulle het my verniet hierheen gestuur. Ag, goeie, dit lyk my hier is alweer diewe. Ag, waarom het hulle tog vandag so bedrywig, hè? Kwak, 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 kwak. Ai, moenie meer bang wees nie. Dis nie 'n spook nie, dis 'n voël. Hæ? Nou hoekom lawaai jy so vreeslik? Wat makeer jou? Ek wou maar net vir die koei iets kom vra, maar hier is nie een nie. Dit klink vir my of ek daardie stem ken. Pinocchio, Pinocchio, dis ek Rocco. Ai, dis Rocco, hulle mopstiek. Wat 'n verrassing, wat 'n verrassing. Gina. Ag, my liewe Rocco, hoekom is jy in 'n kou? Ag, maar ek sien jou gou hier kom afhaal. Ah, so ja, hier is hy, Gina. Rocco, is dit regtig jy? Rocco sê my op jou woord, jy is ons eie Rocco. Nie sommer 'n ander houtkapper met rooi vere op sy kop nie, hè, Rocco? Ag, kom, jy herken mos ook my stem. Ja, maar sê my eers, hoe kom jy dan hier in die kou? Maar ek sal vir jou probeer verduidelik, maar ek weet nie of ek moet nie. Ons voel nou so vrolik en miskien maak dit ons bedroef. Ja, ek moet sê my ervarings was taamlik aangrypend. Ag, toe vertel ons Rocco, ons sal nie huil nie. Goed, maar moenie huil nie. Toe ons mekaar laas gesien het, was daar mos 'n vreeslike storm en ons was op die see. Onthou jy nog? Ja, wel dis waar dit begin het. Of eintlik waar alles opgehou het. Ek bedoel die gesellige lewe wat ons met ou Geppetto geniet het, hè? Pinocchio! Kom hier, Rocco! Pinocchio, jy moet omdraai en terug gaan Ek kan nie hoor wat jy sê nie. Kom hier! Ja, dis hoe dit gebeur het. Die wind het vreeslik gewaai en elke keer as ek my bek oopmaak en Pinocchio skree, dan waai die wind my weer agteruit. Ek het oor en oor probeer. Ek het gehoor hoe roep jy om hulp, maar die weerlig was so kwaai. En toe het ek besef dat ek julle tog nie kan help nie. Maar ek was tog 'n regte geluksvoël geweest. Ek het nooit eers gedink ek sou die storm oorleef nie, maar op 'n of ander manier het ek. Ek het die land gehaal en daar word ek jou waarlik toe ook gered. En wie julle deur wie? Deur die goeie feetjie. Wat? Jy sê dit was die goeie vee wat jou gehelp het. Ja, sy het myself gered en huis toe geneem. En toe ek regkom, moes ek Geppetto weer gaan soek, natuurlik. Ja, die valk was kort agter my en ek het uitgeput voor 'n ou boer se voete neergeslaan. Wag hier, wag jy sê so toe. Hy het die valk verwilder en dis hoe ek Jorio ontmoet het. En nou woon ek hier by hom. So het dit gebeur en van toe af woon ek hier in my klein ou koutjie. Maar wat het van die arme ou Geppetto geword, Rocco? Ek weet nie, ek bekommer myself oor hom. Ek ook, maar weet jy miskien waar die goeie vee woon? Ja, sy het my mos verpleeg, maar dis ver van hier af. Dis 'n wit huisie by die see. Sy woon by die see, Gina. Dink jy ons kan weer na haar toe gaan, hè, Pinocchio? Aha. Aha, daar sit nog 'n skobbiejak. Nee, ek is hier. Nee. Nee, los my. Nee, los my. Ek het niks gedoen nie. Jy Ek moes twee van jou bende al hier 'n pak gee en nou gaan jy ook een kry. Ja, hy praat daar van die jakkals en die kat wat vir Blommetjie probeer melk het. Ja, ek het jou mos gesê. Au, het my vertel die kat is vergiftig en sonder melk sal hy doodgaan. Moet asseblief nie dink ek is een van die skobbejakke nie, want ek kan die twee nie verdra nie. Ja, mag wees, maar ek was daarom net betyds om my houtkapper uit jou kloue uit te red. Nee, meneer Boer het verkeerd verstaan, want ek en Rocco ken mekaar al lank. Wat? Dis waar, nee Wie is Rocco. Rocco? Maar dis ek. Het meneer Boer nie geweet wie hy is nie? Ons was saam in bootjies op die see, maar daar was 'n vreeslike storm en nou kom kry ek hom hier. Dankie. Gaan meneer hom nou uit die kou laat kom, want vir so 'n houtkapper is dit regtig 'n hondelewe. Hy was gewoond om by ou Geppetto rond te vlieg. Ek verstaan ook, kerel. Maar die ou koutjie is die heel veiligste plek vir my, Helena. Helena? Ja, is vir my 'n mooi naam vir so 'n ou houtkappertjie, né, Helena? O, oh, oupa, so voeltjie. Dit lyk my hy hou nogal daarvan. Ja, jy moenie vergeet, dis 'n wilde voël wat ek half dood opgetel het en mak gemaak het nie. Jy sien tog self. Is dit vir jou lekker in die kou en as sy vetvinger jou kielie? Ek moet vir jou sê, dis vir my ook snaaks, Rocco. Ek sou sy vinger gepik het. Ja, ek het hom eers gepik. O ja, maar toe het ek besluit dis kinderagtig, want die boer gee tog vir my kos en ek woon taamlik gerieflik hier en daar's 'n dak oor my kop. O, so. Maar as jy in die kou gaan bly sit, dan sal jy nooit weer in jou lewe vir ou Geppetto en Julietta sien Nou, nie. kom nou, jy moet nou loop. Nee, ek moet gaan groenvoer sny. Luister meneer Boer, sal jy nie asseblief weer my vriend Rocco loslaat nie? Doen my die guns asseblief. Ek beloof ek sal enigiets vir jou doen. Moenie so gou beloof nie. Net nou vra ek jou om die waterwiel vir my 100 maal te draai. O, ek sal. Meneer Boer, as ek daai ding, daai waterwiel 100 maal gedraai het, gaan jy Rocco vrylaat. Ja, ek beloof. Dankie meneer Boer, ek sal dit doen. Ek sal jou waterwiel loop draai. Maar ek weet nie eintlik wat 'n waterskepwiel is nie. Wie sou nou die simpel ding uitgedink het? O, oh, 'n vreeslike ding. Gina, kyk of die water al uitkom. Ja, goed. Ai, kyk net hoe vinnig loop die water nou hier in die voor, Pinocchio. Ja, maar ek is nog net eenmaal om. Ek moet nog 99 keer draai. Oh. Waarom praat ek altyd voor ek dink? Ja. Ag ja. Ja, kos val ook nie uit die lug uit nie, hè. Waar bly daai pop met die melk? Al waarvoor ek bang is dat hy die emmertjie melk wat hy by die koei gekry het self opgedrink het, hè. Hæ? Ah. Hi Mario, wag, jy is altyd so haastig. Ag, sis, jy sê my nooit wat jou plan is nie. 15 16 7. Oh, ek kan nie meer nie. Jy mag nie nou al ophou nie. Jy's nog net 17 keer om. Ek sal die 20 haal nie. Hæ? Wat sien ek daar? Maar is die twee skobbejakke. Ek sal vir hulle wys. Ai, julle. Ai, iemand roep my. Pinocchio. Ja, waarlik, waar kyk daar Mario, daar is hy. Ai, julle twee, kom gou 'n bietjie hier. Ek wil julle ietsie vertel. Kom nou. Hallo Pinocchio, ons Ag kom. nee man, jy's mos siek. Ek het vergeet. O ja, jy moet my maar Abba, ja. Briljant idee. Pinocchio, wat maak jy hier? Het jy vergeet ons arme vriend se laaste oomblikke het byna aangebreek? Waar is ons emmertjie melk, hè? Melk, melk, melk. Die ou skelms dink nog altyd ek glo hulle. Ah, wat is dit nou? Ek het nie gepraat nie. Maar ek het met die koei gepraat. Sy sê vir ons 'n emmer vars melk gee as ons daardie water skep wiele 100 maal draai. Ek het al begin. Het jy? Dankie ja. Hoe nobel. Ag, foei tog Pinocchio, toe moes jy so hard werk om my arme ou ma te help. Ai, Gatto, besef jy wat hy alles gedoen het om jou in jou lyding te help? Ja, ek het Mario en ek het baie diep getref deur Pinocchio se bereidwilligheid om my by te staan in my siekte en so hard te werk. Ja. Ek is werklik baie dankbaar Pinocchio. Die emmer melk sal my sommer weer gesond maak. Melk is die beste medisyne. Wie sê julle kry 'n vol emmer melk? Ons kry die helfte. Net helfte. Hoekom net helfte? Wel, julle hoef mos nie saam te speel nie. Ek sal vir die koei loop. Sê die man wat gif geëet het, wil nie meer sy halwe emmer melk hê nie. Huh? Nee, waar kom jy daaraan? Ek klim van my rug af. Eina. Nee, ons was 'n bietjie te haastig. Nee, halwe emmer melk is meer as genoeg vir die arme Gatto. Ja, Mario, halwe emmer melk sal net genoeg wees om my pyn te verlig. Ons gaan akkoord, Pinocchio, draai maar weer die wiel toe. My tyd is nou om, ek het klaar my deel gedoen. Die koei wil nog iets van ons hê voor sy vir ons die melk sal gee. Wat sê jy daar? Ja, sy is al 'n bietjie oud en sy wil nie melk gee as sy nie 'n spesiale plantjie eet nie. Die ou melkkoei is vol fiemies, né? Pinocchio, ek wil hê jy moet dink ons kyk 'n gegewe emmer melk in die gesig nie, maar ek dink regtig jy moes so baie voorwaardes aanvaar het om die melk te kry nie. Hoe reken gaan vra dan maar Ag self. nee, wat is nie die moeite werd nie. Ek sal liewer werk as daardie boer my weer net so. Ai, Oh, kyk nou. Ag, bly stil, jou onnoosel kom werk. Ek mag nie, ek is siek, hè? Ja, die duiwel alleen weet waar ek aan so 'n maat kom. Ons kom nou weer, ons gaan pluk net gou die spesiale plantjies vir die koei. Lekker watertjies. Gatto, sien jy nou opstaan? Jy moet werk kom. Ja, oh ja, ek dog ek nog siek lyk. Ag ja, laat ons nou so moet sukkel en ly, ja. Ja, maar onthou dis vir 'n vol emmer of dink jy ek sloof my af vir 'n halwe emmertjie, hè? Ah? Die pop het dalk vergeet dat ou Mario baie meer tussen die ore het as wat hy dink, Gatto. Ja, lag maar, dis nou nie meer te lank nie of ons drink julle twee se melk ook op. Huh? Ja, dis nou vir jou 'n halwe emmer of vir my ook 'n halwe emmer, hè? Te lekker. Ja. La, hop, la, hop, la, hop, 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 la, la, la. Ag, dierbaarheid. Ai. Ai, voel jy nie ook lus om te gaan kyk hoe hulle werk, nie, Gina? Ja, kom ons gaan kyk. Kom aan, moenie nou maak of jy moeg is nie, Nou Gatto. voel ek werklik of ek sterwe. Kom maar nog net eenmaal as ons klaar met die 100. Toe, loop die water. Werk julle twee nog mooi. Ah, jy het my lewe gered. Ah. Is julle al klaar? Ons moet nog net eenmaal omgaan. Wat? Wat sê jy daar? Maar kom dan, waarvoor wag julle twee? Toe spring, spring. Toe jy het gehoor wat hy sê, Mario. Jy is nie regtig aan die dood gaan nie. Ah, Nee, wag, ek het genoeg gehad van daardie ou man. nee, hy slaan te seer. Ah, meneer Boer, daar's jy. Wie jy wat? Ek het dit reg gekry. Reken net, hè? Kyk net so. Nee man, as jy maar los my sterk. Ja, waar is ons melk, hè? Ag, my met jou melk. Oh ja. Wait tog, Spootjie kry sy loontjie. Maar ek het jou ook 'n streep getrek, Karel. Ek sou Helena in elk geval vrygelaat het, maar jy wou so graag vir my gewerk het. Ja. Tata, ek koop Of daar kom weer iemand om daai waterwiel te draai. Ek sê lekker bly en baie dankie vir alles. Na. Voorspoedige reis, Pinocchio. Ja, baie dankie. Toe kom jy, Rocco. In die reën hoef 'n mens seker nie jou wiel te draai nie. Ah, nee. Ag nee, ek kan nog glad nie meer vlieg nie. Oh. Lyk my dan nou of my vlerke lam geword het van die min oefening aan die voelkou en ek moet weer by Geppetto kom. Ah, links, regs, dis harde werk om die spiere te versterk. Ah, Rocco loop hierdie pad na die goeie fee se huisie toe. hè? Huh? Ah, maak gou Rocco, kom ons gaan kuier vir die goeie fee. Nee, wag, jy moet eers vir haar gaan besoek, die Pinocchio, jy moet Geppetto loop soek. Ja, ek sal nog, maar ek gaan eers na die goeie fee toe. Ai, dis nou weer te sê, want hy praat net vir arme Geppetto en hoe hy kamstig na hom verlang. Nou dan moet hy maar loop. Dan sal ek Geppetto tog weer op my eie moet gaan soek. Dis maar altyd ek wat vir alles moet sorg. En my vlerke is nog nie wat wonders nie. Rocco is reg. Ek dink ook ons moet eers na ou Geppetto gaan soek voor ons weer. En nou wil julle seker weet wat hierna met my en Pinocchio gebeur het op ons soektog na ou Geppetto. Ons moes oor 'n yslike berg klim en kom toe skielik by 'n geheimsinnige toring uit. 'n Klein bokkie het ons soontoe gelei, 'n bokkie wat my nogal aan die goeie fee herinner het. Die bokkie het in die toring in verdwyn en ons het buite bly staan en na die goeie feetjie geroep. Maar al wat opgedaag het was 'n groot slak wat stadig geseil het. Dit het ure lank geduur voor die slak onder was en Pinocchio het natuurlik ongeduldig begin raak. En toe, poeps, het die hele toring verdwyn en ons het net die klein bokkie in die donker sien wegspring. Ah, maar nou mag ek nie verder vertel nie.